vandag ietsie anderste wat ek gaan doen, of nie anderste nie, net ietsie groter, so ek sit op die grond en gaan dit nou vir julle wys. Ek het vir Roxanne, en Roxanne het ek nou al vir baie lank, en Roxanne kort 'n makeover. Nou, hierdie moet ek bieg, dit is nie my eie idee nie, maar ek gaan my eie spin daarop doen. Ek gaan vir Roxanne klere aantrek met mals en ek gaan hom 'n bietjie rystensel. So ek het hierdie idee gesien. Ek dink dit was op die IOD, een van die IOD Facebook groepies. En ek weet nie wie dit eerste gedoen nie. Ek moet al seker nie so vashou nie. Ek weet nie wie dit eerste gedoen nie. Want daar was baie mense wat dit gedoen het. So hulle het basies die hele ding toegemaal. Ek gaan myne 'n bietjie rystensel en mal, most probably. En dan wat ek dan ekstra gaan doen is, ek het hierdie groot potstaander op 'n veiling gekry. Ek het eintlik die bid verloor en toe gee die oom wat die bid gewen het, toe gee hom vir my. Maar ek kan hom nie verkoop nie. Julle gaan dit nou nie kan sien nie, want hierdie hele onderste gedeelte, hy moes op 'n stadium erge waterskaar gekry het en hy het heeltemal gehop, so hy staan skeef. Nou, hierdie ding is baie lank, so ek gaan heel moontlik gaan ek hom 'n bietjie korter maak. Sodat Roxanne nie lyk of sy bene vir ewig en ewig het nie. En dan gaan ek vir Roxanne ook 'n skirt opsit. Of 'n tutu of something. Ons gaan vir haar 'n tutu maak uit iets uit. So ek dink ek gaan nou eers net wil kyk of ek want Roxanne het 'n pause aan haar. Ek wens sy het nie 'n pause gehad nie, maar sy het 'n pause aan haar en ek het vir Roxanne ek kan nie onthou dat ek vir Roxanne ook verniet gekry en het of het ek betaal vir haar nie, want ek het vir Roxanne al van my tweede jaar. So dis omtrent 20 jaar terug wat ek nou al vir Roxanne het. En sy het al baie looks gehad. Ek het nou nie iets om mee te skrypie nie. Is hier nie iets hier nou by my nie? Ek het nou nie iets gedring om mee te skrypie nie. Maar in elk geval, daai een is te groot. Ek gaan moeilik, ek gaan sukkel. En ek gaan dit net plek die rystenseling doen. Kom ons kry die, ons verander die kamera. Ek gaan die rystenseling net plek doen, nie orals nie. So ek gaan net ook gaan kyk wat se rystensel ek wil gebruik. Wat nou nie vir my gaan, omdat sy hierdie pose strooik het, sy 'n snaakse, ek gaan daai enetjie vat. Ek kry net vir my iets wat ek kan gebruik. Ok, so ek gaan nou vir Roxanne 'n bietjie van 'n stenseltjie, 'n rystensel gee en ek gaan sommer hierdie is dis krakvuller, polyfiller. Ek gaan sommer dit gebruik. Is, dit lyk baie rof in die mekaar. Ek gaan nie nou die agterkant doen nie, want obviously gaan ek hom smudge. So ek gaan eers die voorkant doen, en dan gaan ek agter met Roxanne speel. Nou, ek gaan vir Roxanne 'n toppie aantrek. So wat ek dink ek heel eers gaan doen is, ek gaan haar toppie vir haar uitmeet. En ek gaan dit doen
met hierdie malt. En vir die wat jy weet nie, al hierdie paars malt is molded malt. Ek gaan net molded malt gebruik in hierdie project. En ek is een molded ambassador. Baie trots of baie dankbaar en trots om een te wees, want hierdie malt is awesome. So ek gaan hierdie molded malt gebruik en dan gaan ek vir haar een chokkiekie aantrek. As ek, ek maak die wat ek drink. So ek denk ek gaan die bieden eerste gebruik en voordat ek hom vastplak, gaan ek net seker maak dat die toppie wel reg lyk, omdat sy rooi pauze het, gaan ek net seker maak dat hy wel reg lyk en dan gaan ek hom vastsit. En ek het een paar vrou of, actually wel, dit is vrou wat gevra word, maar Yvonne het vir my gevra op een van die vorige video's. Ek wil net een paar tips gee oor die klei en die gips en goeders. Die gips, denk ek, het ek verduidelik in die vorige molded video. Die klei, julle moet maar ordentlike klei koop, gebruik. Moet nie cheapie klei gebruik nie, dit werk nie, dis een bobbel. Ek gebruik hierdie klei, dis wat ek het, ek kry het by Boulders. En dan ook dasklei werk op baie goed. Die enigste rede hoekom ek nie dasklei gebruik nie, is want ek moet toe Hellengal gaan ry om dit te kry. En daai klei is by Boulders Warehouse en is baie naby by my. So dis die enigste rede hoekom ek die klei gebruik. Moenie hierdie ander brands gebruik wat omdring 40 rand goedkoper is nie, dit werk nie. Ek het dit gebruik, ek het dit gekoop, want ek gedoog, oh kijk, is hier so en is goedkoop, kom ons try dit. Dit wou nie uit die molds uitkom nie. Toet ek het nou maar gebruik, want ek hou nou van hom goed net weg te gooi nie. Toet ek het ook die Angel Wings wat met die kartonne gebruik het gedoen, en dit het horribly gekraak, en ek weet, daar is een hele paar ander mense wat my ook al gevra het, sikkel ek ook met die klei. So ja, stik by das of die hierdie Jovi, en ek dink die Jovi is een eerdraai, en ek dink die das is een piperklei. Maar hulle al twee raak droog, jy hoef dit te bak nie. En dan die ander ding was, wat het sy nog gevra, sy het gevra van die krake. Nou, ek het iewers gelees, as jou klei kraak, dan het jou eintlik te veel gemanipuleer en die fibers van die klei het dan nou geskeur. So dit is nie so speelklei of pottery klei wat jy moet brei nie. Hy hoef glad nie gebrei te word nie, jy sit hom op en jy gaan aan. So dit is, ek dink dit was die een vraag wat sy gevra het, dan die ander ding was, hoekom is die klei bros? Nou, ek het nog nie die probleem gehad nie, nie met hierdie klei nie, vir my is hierdie klei baie sterk, hy is glad die bros nie, ek het nog nie die probleem gehad van klei wat bros is nie, ek dink dit is dalk, weer die geval van, dit is een laag kwaliteit klei dalk. Ja, en ek maak ook glad nie, ek weet nie of Yvonne of jy daarop jou goedkies vooraf maak en dan probeer opsit nie. As jy dit jy weet, gekurfde oppervlak doen, dan gaan hy breek, want hy is nie meer bendy nie. So hy gaan dan breek. Jy weet, so ek maak glad die myne vooraf nie, nie my eerdraai klei nie. Ek sal as ek resinwerk doen en so, dan sal ek vooraf een paar maak. Maar nie met die eerdraai klei nie. Met die eerdraai klei gebruik ek om, maak soos wat ek om gebruik. En dan nog een ding wat ek self nog nie uitgetoets het nie, maar wat ek gelees het, is die mense maak soos klomp. Hulle sal soos klomp eerdraai vormpies maak as hulle weet hulle het nou een groot project en hulle nie die hele tyd die goedkies uitdruk nie.
Dan maak hulle klomp en dan voordat het hard word, bewaar hulle dit in die vrieskas. En dan wanneer hulle dit wil gebruik, dan haal hulle dit uit en laat het half defrost na kamertemperatuur toe en dan gebruik hulle dit. Ek weet jy van Karkie nog nooit die behoefte gehad om dit te doen nie. So ek kan nou nie vir julle sê of dit werk nie. Ek deel nou maar net met julle die tips wat ek nou al van gehoor het en gelees het en sulke tipe goed. So daar is Roxanne se toppie. Daar is haar toppie. Of die boonste gedeelte van haar toppie. Ek julle, hy lyk sien my reg, ek kan nie kleure maak nie. Maar kyk gou as hy so sit. Oké, okay, so nou gaan ek net invul. En ek het nou alles gesê daar rondom wat ek wou sê. So ek gaan nou net speel en hierdie gaan probably 'n fast forward outjie wees. Roxanne het nou al die boonste gedeelte van haar kledingstukkie het sy nou al. Al wat ek nou gaan doen voordat ek aanbeweeg na die lyf toe is ek gaan net daai rys en bossing gaan ek net 'n bietjie netjies verskuur want hy het baie punte en dinge. So ek gaan hom net 'n bietjie netjies verskuur. Laat hy net gladder is. So hy is nou net 'n bietjie netjieser. Weet jy hulle dit sal kan sien nie. En nou gaan ek verder aangaan met haar lyfie. En ek het net 'n stukkie charcoal hierso, want sy koos nou hierdie pose. So as ek nou net reguit afgaan met my kledingstukkie, dan gaan ek nie hierdie lyn van haar volgie. So ek trek net vir my een paar naaitjies hierso dat ek net sien hoe haar lyfie loop. So ek het sommer net met charcoal het ek net, ek weet nie of julle gaan kan sien nie, het ek net vir my 'n paar guidelines ingeteken. Sodat ek kan weet wat hulle aangaan en nou kan ek verder speel. En ek gaan nie die hele lyfie so besig maak soos die bra gedeelte nie. Ek gaan nou 'n bietjie laat hy so wegvyd
of die wegvyf nie net minder word, eenvoudiger word, ook al jylle dit wil ek, niet solank jylle hopelik verstaan. Allee, so ek denk, dit is al wat ek verder gaan doen by haar, ek gaan het julle wees. Ek gaan dit net vastplak. So ek gaan nog gauw vastplak en dan kan ek mooi vir julle wees hoe haar toppiekie vir nou lyk. En dan gaan ek haar naalkie maar invul met die polyfilla. Allee, so dit is hoe raak sy nou lyk. Net maar mooi een kant sit, dat ek net seker maak, ek hou van hoe daar is hierdie situasie loop, want dit is net makkeliker as hy vir my reg op staan, om te kyk of dit reg lyk. Okay, en nou gaan ek net gauw een hokkie toe maak. En ek het sommer net weer een rijd stengsel over gesit, dat dit soos een oop patch is. Dan wil een hokkie sien, en dan sal ek hom net mooi skier. So, Roxanne moet nou eerst droog word, voordat ek verder met hom kan aangaan, want dan wil ek die achterkant doen. So, ek gaan nou my best probeer om geduldig te wees, sodat sy kan droog word. En ons al verder een bietjie persoonlikheid kan gee. Roxanne se klei is nog nie heeltemal mooi droog nie. So ek wil nou aangaan, want ek wil nie forever wag nie. So ek gaan, ek kyk net gou dat alles mooi plat is. Hy het bietjie by baie plekke opgelig, so is goed ek het hom gaan hol. Ok, so ek gaan net weer my stikkie chokol vat en ek gaan net haar rokkie, sy gaan een laare gee. Ok, Roxanne is nog nie heeltemal droog, maar ek wil so lang met die achterkant aangaan. En wat ek gedoen het is, ek het met my chokol het ek die achterkant van haar rok net uitgeteken en ek het daar op my Lazy Susan gesit, so dat ek kan sien of hy mooi lyk. En ek dink ek gaan voor eerder een wee maak achter. Yes, is dit. So, nou gaan ek weer my rijst stenseling doen. En ek het natuurlijk my stensel misbis hier sy. Kijk. En ek gaan dit nou vir myself baie moeilik maak. Ek gaan dit so probeer doen, dat ek nie wat klei seer maak hier. Ek het intussen die stand waarop sy gaan staan, het ek nou al intussen korter gemaak, maar ek sal hom vir julle wys as al die houtlijm en dinge mooi droog is, want ek het hom nou geplak en geskroef en gealles. Ok, so, hier is definitief nie die beste
reisstelsel wat ek al in my lewe gedoen het nie. Maar hy sal werk van nou. So nou gaan ek net seker maak dat ek nêrens, as ek 'n bietjie oor my lyntjies gegaan het met die reisstelsel, gaan ek dit sommer net afvee. En dan gaan ek weer daai pearly een vat en net my rokkie agter doen. En ek dink dis al wat ek agter gaan doen. Ek gaan nie mals nog ekstra mals te gras sit nie, want dis agter en jy weet, sy gaan probeer so staan dat niemand daar agterkant kan sien nie. So ek is nie geplaai die agterkant nie. Ek gaan net die rokkie verder vat met die pulls. Laat hy net effens afgerond lyk agter. Lyk. Wat moet ek vir knoppies insit? Wat dink julle moet ons vir knoppe insit? Ons sit vir 'n paar knoppe in. So vir die knoopies vat ek daai pearly en ek sny hom en ek ook koek. En ek maak net die rande 'n bietjie netjieser. Asse, nou het ek knoope. Nou is haar rokkie. Lyk haar rokkie reg? Lyk haar rokkie reg? Ja, want haar rokkie volg nie en moet loer wees. Ek moet nog 'n keer dit maak. Toe lyk 'n bietjie beter. Toe lyk dit 'n bietjie beter. OK, so ek gaan jou moontlik nog mals ads. Jou moontlik as ek tot tonnel klaar is, klaar geverf het en alles, want ek het 'n idee, ek gaan dit op doen, maar ek is nie, ek is bang om dit te doen. En dan steek ek rokkie heeltemal weg met haar rokkie. So, ek gaan dit dalk moontlik doen as ek heeltemal klaar is. Al wat ek wil doen is ek wil net hierdie knop vir die hele tyd uitkom, dat ek gou vassit met my gom wat ek nog net gehad het. En dan gaan ek sommer 'n mold daarop opsit. Itsie. Ek kan ek toe opsit wat tekker kleinerig is, toe die roosiekie van die roosie opsit. So ek het net die roosie daar opgesit. Nou gaan ek wag tot dit alles mooi droog is, weer die agterkant skuur dat hulle nie so op die punte so opstaan nie en dan kan ons weer verder aangaan. OK, so sy is nou mooi droog en ek het sommer al klaar haar geskuur en ek het met 'n deurknoppie opgesit en net 'n malde opgesit. Ek gaan hierdie hele deurknoppie gaan ek verf. So wat ek nou gaan doen is ek gaan haar met kom ek skryf 'n bietjie agter toe. Kan jy dan beter sien? Ja. Ek gaan haar verf met 'n mushroom van Krabby Bee. En ek gaan haar heel moontlik 2 lae gee. Droog en ek het 2 lae mushroom opgesit en ek gaan haar nou begin verf en ek gaan grainsak van Granny Bee gebruik
En ek het nie haar 100% daar oor al die klein detail is daar plekkies wat ek gemis het, maar ek het geweet ek gaan 'n wash doen. So ek was nie te veel bekommerd daaroor gewees nie. So vir die groot oppervlaktes en die dele waar daar nie baie detail is nie, soos hier agter, gaan ek my verfkwas gebruik, my groot verfkwas. En nou gaan ek seker maak dat ek oral aankom. Sy het 'n bietjie gebreek, maar ek kan dit reg maak. Hierso het ek bietjie te hard gevryf, want my was nie mooi geplak nie. Toe het hy nou daar losgekom. So ek gaan net continue om die res so te doen. En dan gaan ek, want daar is nog steeds baie definisie, dan gaan ek dalk met 'n bietjie chocolate cake inkom. En net hier en daar, net vir 'n bietjie skaduweetjies maak. My kamera het afgegaan terwyl ek besig was en ek het hier agter gekom nie. So ek het daar verder gewas met die grain sack en toe het ek my daai water chocolate cake net bietjie skaduwees ingesit by haar. En ek sit lekker soos sy lingerie of iets aan het met my wat gemaak. En ek het lank hierdie dingetjie, ek het hom redelik korter gemaak. En ek gaan daai stukkie wat ek afgesaag het, gaan ek hou en ek sal dit vir iets anders te gebruik. Wat ek nou gaan doen is ek gaan hom net twee lae primer gee want ek dink hy gaan definitief bloei en ek gaan nie veel met hom doen nie want ek dink die boonste gedeelte gaan redelik besig wees. So ek gebruik Zinser as my primer en ek gaan hulle beraai aan jy gee 2 tot 3 laag. Ek gee gewoonlik so 2 laag. Ja en hierdie is 'n waterbasis. So ek hoef nie tubes of iets te gebruik om my verfkwas skoon te maak. Ek kan hom net in water weer gaan was. Vermoed, my kamera het uitgesny, maar wat ek gedoen het is, ek het daar my Lyman's wash gegee met grainsak en toe het ek 'n super dun wash van chocolate cake gegee oor die bra gedeelte, as het nou so kan noem, die bra gedeelte chocolate cake gegee en ek dink ek gaan hom so los, selfs al het ek 'n nuwe molds gekry, dink ek, ek gaan hom net so los, want, ja, sy is 'n bietjie sexy, maar dis ok. En dan wat ek gedoen het, die stand waarop Roxanne gaan kom, was baie lank. Julle kan sien, hy is aansienlik
kleiner. Ek het so 'n stukkie afgesny van die staander en ek gaan nie hierdie weggooi nie, want ek is 'n waste not want not type girl. So hierdie gaan gebruik word in een of ander ietsie, maar ons staandertjie is nou meer 'n verhouding met wat hy is. En al wat ek gedoen het is, ek het hom net geverf met 'n bietjie grynsak. Niks fancies nie, ek is nog nie seker wat ek met die ouetjie gaan doen nie. Maar ek gaan nou haar rokkie doen. So ek het nou al 'n paar ouetjies gedoen. En haar basis van die tutu gaan so lyk. So wat ek doen is, jy wil 'n vierkant hê. So ek het hierdie boek en dan kom ons kry julle net in die frame. Wat julle wil doen is die maklikste manier sonder meet en pas is jy vou jou blaadjie so. En dan vat jy 'n liniaal. Ek het dit nou al 'n paar keer gedoen, so ek dink jy het gaan en ek dink ek het my matmesie nou iewers gelos. Maar wat jy dan doen is jy vat jou matmesie en jy sny hom so 'n hele paar keer weer. Want die boek is redelik dik en ek gaan nie sommer tot op my velletjie deurkom nie. En kom ons kry net 'n paar ouppies hierso. En dan wat ek doen is ek gaan soos 'n ijskream kan vou. So ek vat 'n vingertjie, my duimpie en ek hou hom daar vas en ek rol op. En elke een hoef nie dieselfde te wees nie. Elkeen gaan nie dieselfde wees nie. So as hy so is, as jy nou klaar jou koun gevou het, dan vat ek sommer 'n gewone stapler en ek maak seker dat ek hom oral gestapel het. En ek gaan 3 van hulle doen. So, kom ek wys dit gou weer vir julle wat ek doen is. Ek vat my vingertjie. Dis moeiliker om dit so in die lig te wys. Dis makliker om dit onder te wys. Maar kom ons kyk of ek dit kan doen so. So jy gaan hom rol. Rolie-poli. En dan vat jy jou stapler en jy stapel op. Kom ek wys gou vir julle nog eenetjie. Vingertjies, skerpie vingers op die punt. En jy rol hom. En jy rol hom. En jy kan hom meer invou, net soos wat jy wil. Maar jy soek hierdie oop gedeelte. Jy soek die daai nie. Jy soek die oop gedeelte van die koun. En dan zap jy hom met jou stapler. Nou, wat ek gedoen het. Julle hoef dit te doen nie. Dis wat ek gedoen het. So ek vat my 3. Dan vat ek 2 wat dieselfde size is. En dan my 3de een. Kan julle sê, ek laat hom net so rapsie afsak. En my staplers is op, maar wat ek sal doen is, ek gaan hom aan mekaar vasstapel en dan lyk hy so. So daar is 2 wat dieselfde lengte is en 1 wat so rapsie langer is. So ek gaan net gou nog 'n paar staplers gryp en die ouetjies vassit en dan kan ons begin glue gun met Roxanne.
Ok, so skies, julle sien nou al hierdie die mekaar goed en die weerkaatsing in my verf TV. But this is life. Dit is hoe dit op oomblik in die verfkamer gaan. So wat ek gedoen het is, julle gaan sien, hierso is 'n bolletjie dingetjie wat hier uitstaan. So toe ek hierdie hele stondertjie uit mekaar uitgekap het, toe ek hierdie skroefie ding, toe besluit ek, hierdie ding was eintlik veronderstel om so te wees, toe besluit ek, ek gaan hom so doen, want Roxanne het 'n gaatjie daaronder. So eventually, as ek nou klaar is, gaan daai spykertjie in daai gaatjie inkom. As ek omdraak en inkry, nou, dan gaan hy so staan. Sy gaan hy so staan. So wat ek nou gaan doen is, ek het nou al daai papiertjies gevat. En ek het ek het mos nou daai 3 gedoen. En ek het 2 stelle van 3 aan mekaar gesit. So dit is 6. So wat ek gaan doen is, ek gaan dit so vassit. So ek weet, hier is 'n bietjie groter as wat ek normaalweg doen. So kom ek probeer al bietjie verder wegskuif. Dan kan julle al bietjie beter sien. So ek gaan nou hierso sit. En dit is nie hoe sy gaan lyk nie, want ons gaan nog, sy is 'n bietjie breër as wat die basis is. Jy bietjies is 'n bietjie breër, soos wat almal se ou jy bietjies maar is. So ek gaan begin net om haar tutoetjie voor op te sit. En dan gaan ons, ek is nog nie seker nie, maar ek dink ek gaan speel met blomme en patroonpapiere en staf. En net vir haar, jy weet, something fluffy and girly hier rondom die jippiekies bere. Maar kom ons sit eers die toet op en dan kan ons verder bekommerd wees oor hierdie hele situasie. Ek gaan probably een van my vorige projekte deconstruct vir die life. So ek gebruik my glue gun, my Itabini klein glue gun. En kom maar aan die waakie, want hy is al een rukkie aan. So ek gebruik met my glue gun en ek gaan soos begin plak en ek gaan hom hier plak en achter plak en dan gaan ek hom langs die kante plak en ek gaan hom so half uniform opvul. Die oukies wat my kanaal volg, sal hierdie oukie onthou. So die dingetjie float van die een deel na die ander deel in my huis rond en hy het nie eintlik 'n plek nie. En hy pas nie eintlik in ons huis nie. So wat ek gaan doen is, ek gaan hierdie rosies afpluk, want ek is nie lus om weer 'n klomp rosies te maak nie. En ek gaan hulle hierso by haar jippies rondom sit. Net om daai gap weg te steek en dan gaan ek most probably 'n bietjie patroon papiertjies indruk om dit meer fluffier te maak.
Okay, so ek dink kan julle mooi sien. Ek dink Roxanne se foutjies is weggesteek. So wat ek nou gaan doen is ek gaan net nog so 'n paar rolletjies vou. Ek dink ek gaan dit vir julle wys nie. En nou gaan ek net letterlik glue gun aan die agterkant van hierdie papiere. Daar waar kan. En dan sal ek dalk vir julle wys wat ek doen met die patroonpapiere en dit net so 'n bietjie indruk net vir 'n bietjie ekstra fluff en tekstuur of something. I don't know, maar ek dink ons het dit toe like heel vry. Ek het besluit ek gaan nie vir sis patroonpapiere indruk nie. Ek het haar tutu 'n bietjie langer gemaak. Maar wat ek gaan doen is want dis nou die daar's nie veel kontras tussen die twee nie en dit voel vir my half hierdie kleur match nie lekker by daai kleur nie. So wat ek gaan doen is ek weet dis nou nie iets wat almal gaan hê nie, maar dis wat ek het. En dit lê net daar, dit kom van my all journaling daar af. Dit is Dilutions. En die kleur is Ground Coffee. So hierdie is 'n waterbasis ink. So wat ek gaan doen is ek gaan net random spuit. Probeer spuit laat dit net hier en daar oral in die hoekies kom en dan gaan ek oorgaan met 'n waterbotteltjie. 'n Spuitbotteltjie. En dan gaan hom spuit en daai ink gaan versprei want hierdie goed is super duper verby duper pigmented. As jy dit goed kan kry, ek kan nie onthou nie, ek het hierdie goed nou al vir jare en jare en jare. Ek kan nie onthou waar ek dit gekry het nie. Ek het dit ek kry e-mails elke maand van daai plek af. Ek dink is Stencil Art. Is dit Stencil Art? Dis 'n scrapbooking winkel. Waar ek die goed gekry het. Ek weet nie of mense dit nog kry nie. Maar hierdie goed is amazing. So dis wat ek hierop gebruik, maar julle kan chalkpaint met water verdun of ink of voetelkleursel of whatever verdun. As jy iets soos chalkpaint verdun, maak net seker dat jy hom so skud en nie so skud nie, want dan gaan jy die tyd die nozzeltjie verstop. So, nou fokus hy nou. Ek het my doek, ek het 'n doek op die vel gegooi sodat want hy gaan baie drippings plaasvind en ek gaan nie worry oor as hy goed drip op die basis van hierdie ding nie, want ek gaan nou vir julle wys wat ek dalk daarmee gaan doen. So, al wat ek gaan doen is ek gaan net oral probeer net 'n spuitjie kry op Roxanne en elke hoekie en draaitjie net so 'n spuitjie kry. Dan sodra selfs al raak dit droog en ek sit water hier op, dit reageer iets verskrikliks. Hierdie goed is eintlik so cool, maar jy kan nou nie kom en met amber of enige nat ietsie oor dit sit nie, want dan gaan hy gaan weer reageer. Dis 'n waterbasis ink. Met ander woorde, dis nie 'n permanente ding nie. Hy gaan vir jou moeilikheid gee as jy gaan probeer seal. So wat ek gaan doen is, ek gaan 'n aerosol, jy weet daai spraykannetjie sealers kry. En ek gaan nie sisse papiere seal nie, maar ek gaan sommer maar vir sis seal daarmee en dan gaan ek heel moontlik die voetstuk seal. So wat ek nou het, is nou weer vreeslik fancy vanaand. Ek
het een Wendoline botel met water. En, kan jullie dit zien? Kan jullie zien hoe erg pigment het hierdie goed is? Daar een klein beetje wat ik opgezet heb. Kan jullie zien hoe super awesome dit is? En ik ga hem saturate. Ik wil hee. En hij is daar tegen Sissy's lijf. En ik gee nie om nie. Want dit is cool. So dis ek wat ek sê, ek dink ek gaan 'n spray sealant kry en ek gaan Sissy lyf seal en jy wil hom spat dat hy half oral inkom en as hy droog is, kan jy nou weer gaan en hierdie ouwtjies net weer 'n bietjie opzoes en laat hulle oulik en prachtig en wulps lyk. Maar ek dink so ek gaan net kyk vir al aan die voorkant dat ek alles het kry dat het reg lyk. En dan gaan ek dan sal ek werk aan die onderkant, want ek gaan die camera tilt, laat julle kan sien. Kom skuif hom nader. Kan julle sien? Ja. So, hierso drip hy nou die heel tyd. So, ek gaan wag dat alles klaar gedrip het en te keer gegaan het, want dis 'n waterbasis ding. So as alles klaar gedrip het en te keer gegaan het, probably môre oggend gaan ek gou kom en 'n bietjie speel met my voetstukkie en dalk bietjie drippie stuff doen en something weer dalk 'n bietjie spuit en te keer gaan. So ek is baie happy met hoe sis lyk. Roxanne lyk yum yum. Hierdie goed gaan frimmel en plat lê en goed en sodra dit droog is, ek gaan nie nou daaroor worry nie. Sodra dit droog is, dis papier, kan ek dit weer manipuleer en te keer gaan. Maar ek voel daar is nou 'n bietjie meer van 'n kontras tussen Roxanne en haar tutu. Kan jy dit sien? Ek hoop ja, dis laat in die hand. Deesdae moet ek my laat werk. Toe is iets van vroeg slaapie. Okay, ek dink laas toe ek met julle gepraat het oor Roxanne, het ek haar gespuit met die Dilutions ink en julle kan regtig enigiets gebruik, julle kan voedselkleursel of dit verf, jylle kan enig iets gebruik om haar hokkie te kleer indien jylle sou wou, ek wou. En toe het ek 'n bietjie wit ook by gesit, want dit het vir my te bruin gelyk. So ek het hom bietjie getone down met die wit Dilutions en ek dink, ek weet nie of hulle het nog aanhou nie, maar ek dink ek het hierdie by stencilart.co.za gekry, ek sê seker nie. Maar ek dink ek het dit daar gekry, hulle is al 'n paar jaar oud. So wat ek nou wil doen is, ek wil net vir Roxanne hierso 'n bietjie meer definisie gee om hierdie mooi molded molds. So wat ek gaan doen, ek kan nie nou, omdat hierdie Dilutions ink is 'n waterbasis ding, so as ek water hier gaan opsit, of met my verfkoel en 'n bietjie wash toe gaan, al hierdie smooch, want ek het dit oral gespuit, so dat ek gaan dit smooch. So wat ek gaan doen is, ek gaan dit een lekker, kleur lekker opspuit. Kan julle sien? So hierdie is die chippies wat jy koop, by basis by enige hardewarewinkel. Is die vreeslik duur nie. Ek gaan net gaan my ou verfstief hier achter toegooi met een lap, voordat hy vol lekker raak.
Oké, okay, so onthou, as jy enige aerosol iets wat sterk ruik gebruik, onthou, ventilasie is 'n groot ding, ek het 'n deur daar oop, en ek het 'n deur aan daai kant oop, en ons is almal het nie tekort aan maskers nie, deesdae, so sit maar 'n maskertjie op ook, ek het nie 'n masker in die verfkamer nie, so ek gaan sommer net dit doen. So ek gaan hom nou los, laat hy droog word, en dan gaan ek nog 'n laag oor sit, net om seker te maak, ek het oral gecover, en die rede hoekom ek die aerosol gebruik, en nie byvoorbeeld Almer of Classic Seal nie, is want dit is ook nat, en as ek met my verfkwas ingaan, gaan ek al die yummy dilution in, gaan ek smeer en versprei. So die lekker gaan ek net hou, daar waar ek moet wees en om mooi seel. So sodra hy droog is, gaan ek nog 'n laagie gee en dan kan ek begin verf. En vir die wat julle, kom ek bang dat die ding van my mond af, vir die van julle wat vir my so baie mooi ondersteun het met Klein Gerrie, Klein Gerrie is gesond, hy sien nou hier nie, hy speel buitekant, maar Klein Gerrie is gesond, ons het gelukkig iemand gehad wat heel toevallig kom kuier het van vee, medisyne en voere goed, toe sê hy spuit vir Gerrie hiermee, en toe is Gerrie 100%, so Gerrie is nou, kom ons sê 95% gesond, hy het nog so bykie snuffelkies in die oggend, maar hy is ok. En onthou, as julle tot so ver gekyk het, like asseblief hierdie video. Ok, ek het die camera nou so bykie nader ingetrek, so dat julle mooi kan sien wat ek doen. Ek probeer harder praat in my video's, want dis een ding wat ek baie kry, ek het nie die hardste stem, of die sterkste stem, of die diepste stem in die wêreld nie, so dis my rarig baie moeilik om hard te praat, so hierna gaan ek hees wees. So verskoon maar as ek squeakier as normaalweg klink, maar ek probeer harder praat, so dat almal my mooi duidelik kan hoor. Die kleer wat ek gaan gebruik is nie 'n Granny Bee kleer nie. Julle weet ek love my Granny Bee, maar daar's letterlik twee kleere wat ek gebruik wat nie Granny Bee is nie. En dis een van hulle en die ander een is ook 'n Builders Warehouse kleer. So hierdie een se naam is Muddy Grey en die kleer is wat hy is. Hy is Muddy Grey. Hy is so grys modder. So wat ek doen is, 'n fyner kwassie sal vir my nou beter gewerk het, maar hierdie is die beste een wat ek kry. So wat ek gaan doen is, ek wil nie, soos gewoonlik, doen ek ons die hele story. So ek wil net klein stikkies doen. Ek wil net letterlik vir 'n ou skadie gee, hier waar al haar goodies is. So ek gaan net met my borseltjie daar oorals ingaan, so best as wat ek kan. En as julle glaze het, by all means, mix vir julle glaze aan. Ek het net nooit glaze nie, want ek gebruik dit te vinnig op. En ek hou nie van meng nie, ek haat goed meng, dis ek maak ook nie verf, so my sal, 'n verfkleer sal meng nie, en eerder gaan soek vir 'n kleer wat ek van hou. Hens die Builders Warehouse verf. En dan gaan ek net 'n wet wipie vat en ek hoop hierdie is mooi droog. Ag, mooi nat althans. En hierdie het ek nou al gewas 'n paar dae terug. So kom ons kyk. Ekskuus as julle my kop sien. Sien, so kyk die verskil daarso. Dit gee haar net so klein bietjie van 'n oomfie. En ek kry baie slak oor die hoeveelheid wipes wat ek gebruik. Ek probeer altyd skoon wipes gebruik as ek YouTube. Net om julle te wys, ek recycle hulle. Dit lyk net nie so goed nie. So vir die wat my grief gee, ek recycle hulle. Dis nie dat ek probeer grand wees en hulle gebruik en dan weggooi nie. Ek recycle hulle. Ek probeer net altyd vir die YouTube
soos 'n semi-professional lyk. En selfs as jy mors soos wat ek daar gedoen het, is nie 'n big deal nie. Ons gaan dit afvee en weer gemors het. Hierdie Builders Warehouse verf is dit is duurder as Granny Bee verf en hy is baie dunner. Ja, hy gee nie die beste coverage nie, nie om vir Builders Warehouse te dis nie. Hulle het baie mooi kleure verf. Maar ja, dit die coverage, ek bly maar 'n Granny Bee girl, jong. Niemand sal my ooit kan afstry van Granny Bee nie. Maakie saak wat hulle sê nie. Ek het al hoeveel mense gesê, o, jy moet hierdie en hierdie probeer, as ek soos, ja, jong, die packaging en alles, niks maak vir my sin rondom dit nie. En die prys justified ook net nie. So nie, ek bly maar a Granny Bee girl, mense, as julle dit nog nie probeer het nie, julle weet nie wat julle mis nie, en ek word glad nie gesponsor deur Granny Bee nie, so, moenie dink, ek praat nou so lekker baie mooi goed van Granny Bee, en dink ek word gesponsor nie, ek laat met Granny Bee, ek werk nou al vir Granny Bee, met Granny Bee, nie vir Granny Bee nie, met Granny Bee verf al vir jare lang, en ek het my een vriendin het vir my gesê, luister, jy moet hierdie goed probeer, dit is amazing. Toe sê ek, okay, toch, kom ek probeer het, en nooit teruggekyk nie. Ek het letterlik sy vir my pootjie gegee, en ek het by die huis gekom, en ek het dit probeer, en ek het net daar op die website geklim, en vir my a klein huisie vol Granny Bee bestel. So, if you haven't tried it, use it, dis die beste verf ever, en ek dink rarig die prys is glad nie te bad, as jy kyk na van die ander oukie se pryse nie, en ek dink, ek wil vir sis hier so meer na 'n nolkie, wil ek nog 'n bietjie afbring. Ons kyk hoe ek sis hier. Ja, so wat ek nou gaan doen is, ek wil nie eindelijk die boeberis donkerder maak nie. So ek gaan net half hier so nog 'n bietjie insit. Hoe lyk dit? Wat ek ook nou agtergekom het, en omdat ek so lang was met die kamera gewerk het, mis ek het nou nog of, ek kan mooi die tonal value op die kamera sien, as ek sien, oog, het sê, so is kort ek al bykie, en hier kort ek al bykie meer inblend, en so en so. Waar het met die naked eye, as ek so nou kyk, lyk hy vir my shop shop, maar op die kamera, dan lyk hy vir my anderste. En, kom ek vat julle net gauw so rap sy boonte, dalk moet ek 'n bietjie hier so op doen. Net so klein bietjie, my man gaan nou vir my sê, dis te donker. Wie wat die cleavage? Kom ons accentueer haar cleavage bietjie. Sy is immers nog 'n jong girl, by the look of things. Ja, ok. So, ek gaan net gauw hulle rooi verfies een bykie droog word, en dan gaan ek vir julle nog een armband strik leer, wat ek achtergekom het in die laaste rukkie. Weet julle wat? Voor ons oor gaan naan toe. Ek sien nou iets. I'm thinking, ons moet hier so ook iets doen. Net so bykie, maar my probleem is, ek kan nooit ophou nie, as ek eerst begin was, ek dink julle weet al, die mense wat my video's volg weet nou al, as ek eerst begin wash, ek kan nie, hierdie wash is my thing, Leymans wash, I love it, ja. Ek wil half eindelijk op braal, een bykie, ek weet, bykie meer, asof daar braal meer aandag kort, maar, ek wil, o jyne, eindelijk net meer, dit een bykie, gelukkig kyk baie mans nie hierdie
kan al van mij niet zo so kijk voor. Ik ga mijn man uitkijken. Ik is rarig niet les om mijn hele broodbrein te maak nie. Ik zie rarig die kans voor al die goedkies nie, want ik het mezelf gevloek toe ek al die klein detailkies insit en toe ek los met die een, toe sê ek soos yes! En toe sê ek soos, oh, hier en dan moet ek nog die ander een op doen. So definitely a labor of love. Ja. Dat is tijd voor een skoon in. En ek gaan nie die achterkant doen nie, want Roxanne gaan nooit verkoop word nie. Dus Roxanne is my poster child. Sy gaan hier teen die muur staan. Niemand gaan ooit die achterkant sien nie. So ek dink sy sal okay wees, as ons net so 'n bietjie skimp aan die achterkant. Want ek is die lus nie, daar gaan nie veel achter aan nie. Is het al so koud by julle ook? Ons vrak. Ja, ek dink sy lyk mooi. En natuurlijk, baie mense vra vir my, hoekom vat jy weg en sit weer by en vat weer weg en sit weer by? Ek het nooit een definitieve idee van wat ek doen nie. Ek weet wat ek wil doen en dan kom speel ek hier voor julle totdat ek daarvan hou. En dan het ek een wit koop gemaak, waarvan ek jou nie. So dit is ook om ek baie keer 140.000 lae verf op het. Want ek speel sodat julle my proses en my weer denkwijze kan sien. Hopelijk sens maak van wat ek doen. Denk die meeste mense doen ook. So ek gaan nou net so minuut of twee so laat sit en dan gaan ek vir julle nog 'n armbandstreek wys. Jammer julle, die camera angles verskil vreeslik baie in hierdie video, maar dit is 'n groot projek. Ek het nou maar besluit. Ek gaan Sissa Roxanne se belangrikste gedeeltes ook nou maar 'n wash gee. So ek gaan net vir my een groter verfkwas, ek gaan nie super perfect wees hiermee nie. Ek gaan een doen en dan die ander een gaan heel moontlik uitgekat word of gefosfoord word. En o ja, my verfkwas lyk weird, want super awesome verfkwas, maar ek het in hoekies ingeverf en die steeltjie die hele tyd vastgekap. Toe onthou ek het op die Granny Bee WhatsApp groep, dink ek het Gerald die tip gegee, saag die handle af, dan het jy een van die fancy verfkwaste, wat hulle ook nou stok, maar ek wou nie wacht vir een nie, so, of dorp toe om een te gaan kry nie, so, toe volg ek sy raad, en het werk soos 'n bom, dit is so lekker om hom vast te hou, so ja, as jy een fancy verfkwast soek, of in tight edges moet inkom, vir alles jy laaie en of nie laai in die rakke verf, dat betekent is die rak moest net een bykie te kort en jou die handle van die borsel kap, die onderste gedeelte, dan krap jy jou verf af. Saag om, vat jou jigsaw en saag om af, of handsaag.
wat ek doen is, omdat ek my verfkwas redelijk vol geloud het, die eerste keer is daar baie verf in al die groefies. So ek vat van die verf en gebruik het op van die ander dele. Ja, dit lyk beter, so maar oplaag. Soos lyk nou nie, soos het nou so'n bietjie afgeskeep gelyk. En ons wil nou nie een afgeskeepte poster child hê nie. Sal ook seker nie goed lyk hê. So, al die molds wat ek gebruik het op Roxanne is alles mold eat molds. Ek was een bietjie blond gewees, as jylle my Facebook volg, het ek gesê moldy.com, dis moldy.co.za, ek sal in elk geval die link kopie, en dan kan jylle vir jylle molds van soep doosel, en onthou om smik as die coupon te gebruik, dan kry jylle 10% af. Ok, so ek dink, Roxanne is nou klaar. Ek gaan nou, sy is nog nie heeltemal droog hier, maar het gaan vinnig droog raak. Ek gaan so lang vir julle verskoon die dogs. Ek gaan so lang vir julle my Araman strik wys. Basies as jy nie liquid of liquid metal het nie, so wat ek nie het nie, en ek het dit nou die hand 1 hierdie oggend agtergekom, dis ek soos, want ek en my man het 30 rome gemaakt vir die verfkommer, en toe sê hy, ons koort goud op hierdie molds, soos a, jy weet, amper soos a gilderspuis, maar ek het die gauw a gilderspuis nie, en ek het ook die liquid gold gehad, om te gebruik as a, in die vorm van a gilderspuis nie, so, ons het al die rome gespuit met gauw a spraypaint, so het ek spraypaint. So weer eens, onthou, as jylle een bykie geskiep het, ventilasie, maak seker dat jylle het kruisventilasie, sit een masker op. So ek het 2 types gebruik vir myne. Hierdie ene is die goedkoper een, hierdie ene is so 10 rand duurder. Ek wil net kyk of ek hiervan hulle een bykie kan opgebruik. So wat ek doen is, ek vat sommer net een stukkie, hierdie is een achterkant van exam pad, en toch gaat hy, so ek spuit so, en dan gebruik ek my vinger, en kan jylle dit sien? Ek gaf jylle mooi wees as ek klaar is, en hierdie is lekker rich gold, dis net soos die nieuwe gilderspuis van Granny Bee, die yummy stuff in die botelkies. Ek test die Granny Bee rarig uit vandag, hoor. Maar hierdie is baie die saafde. Obviously, daar is een baie kort werktijd aan hom verbonde, so moet nou nie jou hele blik kom staan en uitspuit nie, en dis ook nou nie so goed vir die longe nie, ek het nie een masker aan nie, sorry julle. So, obviously, nie die ideaal nie, maar as jy in een pinch is soos ek, dan sal dit werk. Want to be truly honest, ek het die salon se muur, of se dak, die hele dak, geliquid metal, met die goud, en van daar af, want ek het al die winkels, daar is 2 merkware winkels, wat Granny Bee verfprodukte stok, en ek het al hulle liquid metal uitgekoop, soos letterlik alles, en ek het genip, dat ek, want ek het 'n deadline gehad, en hulle het soos een dag vir die deadline besluit, hulle wil die dag goud hee, so daar is die tyd om te bestel nie, so ek het genip dat ek hier die dag gaan klaar kry met die hoeveelheid ver wat in Bloemfontein is nie, en ek het het gemaak, maar dit is nou al maanden later en ons het nog nie bestok nie, of hulle het al gehad en is weer uitverkoop.
So, en ek het vergeet om nou dat vir my te bestel, toe ek by Granny Bee bestel het, het ek vergeet om vir my liquid metal girl te bestel, want dit is nogals iets wat ek baie gebruik. Ek hoop julle kan dit sien, ek gaan nou mooi vir julle wys, maar dit is rarig net so cool. Wees het, as julle julle vinger gebruik, maak het seker, jy weet, jy gebruik het nie soos 'n polish nie, jy werk baie liggies, en moenie verwag het gaan perfect wees nie, dit is maar soos kielderspuis, jy weet. It's not gonna be perfect, you have to live with what you've got. It is what it is. En as jy 'n negatiewe kommentaar het oor my makeshift kielderspuis, keep it to yourself. Ek wys vir die mense wat wil belangstel. Ek het nou reg, ek volg mense op YouTube wat ook, jy weet, verf en staf en alles vir 'n lewe en hulle sê ook party daar wil hulle wil net 'n sarkastiese video maak net om vir die mense te wys, "Hi. Chillax 'n bietjie jong." Mense kan so ernstig wees. Dis net verf, julle. Dis net verf. That's the best thing. It's just paint. En dan daar, julle hoef nie precies dieselfde te doen, ja, by all means, asseblief, moet nie dieselfde doen as wat ek doen nie. Ek gee net vir julle idees en wys vir julle waarom jy ek besig is en hoop ek kan julle bietjie inspireer en ek weet al was mense wat my gevra het, maak ek hierdie torsos? Nee, ek het geen idee hoe moet te doen nie, sorry. Mense, julle moet maar in marketplace of iets, ek weet nie. Ek het hierdie sissie gekry, ek kan anders nie vir julle sê waarom te gaan soek, wat? Not to be mean, maar as ek kan help, sal ek altyd help, maar nie 'n clue waar om hierdie goed te kry nie. Ek was gelukkig om haar omtrent 20 jaar terug te gekry het, so ek weet nie waar mens so sis kry nie. Daar by die Chinese winkels of iewers, I don't know, if that's your thing. Gaan maar soon toe. I don't know. En miskien moet ons net 'n bietjie hier, net so, hier en daar, dit is as die bome sit. Weet julle wat gaan ek doen? Ons probeer dit hier so en kyk hoe so lyk het. Ja. So wat ek doen is, ek gebruik hierdie as 'n skermpie. Ok, die ene is nou kiesje nou leeg. Ek gebruik my kartoniekie as een skerm. Links, rechts. En net so, net laat hy so, ek wil nou nie, ek het op my pink kas nou gekry nie. Net hy so bietjie shine het, kan jy sien, daar kan jy nou mooi sien. En dan moet jy sien hoe cool ek saai. En kan jylle my wasom sien, want is freaking koud. Ok, so al wat ek nou gaan doen is, ek gaan nou net weer, was dit goed? Ok, ek gaan nou net weer een laag lekker gee, ek gaan nou net vir jylle wys nie. Ek gaan nou weer een laag lekker gee, kom ons skuif net, skies meneer Sesie Krakie. Daar kan jylle nou mooi sien hoe lyk Roxanne. Sy is nou opgeklits en sy lyk amper soos a Roman female soldier of something. Ek weet, sy lyk cool. Ok, so, weer eens, onthou asseblief om die video te like, dit sal baie help, en dan te share en te subscribe, selfs al moet jylle WhatsApp en sê, kyk hierdie girl so goed, doen dit asseblief. En dan het ek ook a bietjie nuus vir jylle, ek weet dat dit It's been a while coming, maar ons het nou eventueel ons stencils begin laser cut.
Stukkie vir stukkie, hierdie gaan allemaal naar mijn tannie Wilna in Australië toe. Daar is een paar wat niet gesnij het nie, wat ek voor dan met die stukkie bak sal doen. So, dit is maar trial and error op hierdie stadium. So, die prijs is een beetje duurder als die stukkie bak stencils. Ek sal hulle allemaal in aangeval of die wat ons nou al gesnij het op Facebook sit en julle kan bestel en ek sal die prijse by sit. Hierdie is een van die wat die mooi gesnij het nie. Hier is nog een paar wat ek moet uitpop, maar wat nie mooi gesnij het nie, is die stukkie daar. Ek gaan hom in elk geval vir tannie Wilna stuur, en ek sal vir die stukkie bak ook een ook stuur, want ek dink nie, hy is onbruikbaar nie, to be truly honest. So ek gaan hom vir haar stuur, as een freebie, en dan die stukkie bak een, en dan, daar was drie wat hy mooi gesnij het, en ek dink ek het die daar een al klaar weggegooi, en dan hierdie ene het totaal gaat die gewerk, ek dink ons gaan welke redesign op hom moet doen eventually. So, kyk uit vir Facebook, dit behoort seker hierdie week iewers op Facebook te kom, dan sal ek het vir julle daar post. En dan my volgende video, voordat ons afsluit, net om julle 'n bietjie 'n hint te gee. Hierdie gaan my volgende video wees, en julle gaan heel amazed wees met waarmee ek hierdie koevertjie gemaak het. So ek het twee van hulle gedoen. So hy is klaar geëdit, ons het net gewacht vir Roxanne, om so dat ek vir Roxanne kan klaar maak, want ons probeer een mold het, en een ietsie anderse projekje doen. Sê nie, het gaan altyd so wees nie, maar dit is wat ons op die oomblik probeer doen. So hierin is klaar geëdit en geupload, ons wat ons net post. So as hierin op is, dan probeer die volgende dag of dag daar later, daarna sal ons hierdie oukie opsit. So, kyk asseblief na my video, kyk wat se mals ek gebruik het, ek gaan nie allemaal lys nie, ek gaan wel die link in sit vir die Molded shop, en Molded is die brandsnaam, dit is nie algemene mals nie, dit is hierdie specifieke mals, en as julle my couponcode gebruik, kry julle 10% afslag, en my couponcode is SMUK, SMUK, en hy gaan ook in die description wees. So, bye!